Ja, Dinsdag aan. Yes. Kaptein sê strap vas boys, ons gaan. Oor die 100 dae gat ons. Ja, crew is reg. Hulle help wegpak en hulle maak seker almal het 'n sitplekkie en almal is reg en so. En ja, hulle is knap hierdie meisies. Nou, ek net gou hier so deur die goedjies kyk. Sien of jy nie die dingetjies sê weer 'n keer vir julle almal goeienaand. Ek kan nou nie meer al die mense one vang nie want dit is baie hoor. En Dawie sê hy wil nie vanaand, hy sit by 'n nooduitgang en hy gaan nie vasgordel nie want hy wil uitspring, wil hy uitspring. Ja. Baie is hier van Empangeni. Eerste keer wat ek jou sien, welkom. Baie bekendes. Maar nou ja, dinge gaan rof, ek het mos vir julle gesê. Hierdie week gaan die spinnekoppe begin uitkruip onder die Louis Liebenberg rotse. Sien nou, Isak van Sail het vandag 'n lang treurmare gepubliseer. Ja, lekker man. Lekker, ek is bly om te sien. Ek sien laat weet my wingman vir my, hy hover in die background. So. Maar nou ja, laat ons net sien. Waar gaat ons? On Jabu. Ja, nee, kyk ek vir julle sê, dit was nogal 'n besige dag vir my en ek het 'n paar manne gekry wat my maar soos gewoonlik weer aangevat het. Ek het 'n opsomming gemaak van gisteraand se Boerbeskuit, die stukke wat ek gepraat het oor sorg vir ons eie mense en dit wat ek gepraat het oor die plakkers. Ek het dit in kortsnit gepubliseer, is oop vir die channel members, kan dit al sien. Ek sal dit oopmaak as ons klaar is. Nou ja. En dan met die storm sê is koud en nat en daarna waar, hier by my is dit 21 grade. Humiditeit lê op 86%. En ja, dit is lekker. Ek kan actually die aircon seker maar afsit. Maar nou ja. Ja, Wim, ek sien daai ding wat nou gepubliseer is oor wat Cyril nou kon sê, hy's nou so Zuma se Marvel gepolish het, maar ek wil net vir julle een ding sê. As ek 'n YouTube video kyk, veral 'n controversial ding soos daai, en die ouens het die kommentaar afgeswitch, dan maak ek dit toe en ek waai. Maar nou weet ek, dis fucking clickbait. Ek trust niks sulke goed nie. Maar nou ja. Ja, ek het nou nog nie na daai ding van Bolhuis geluister nie. Iemand het vir my die skakel gestuur. Ag, Dawie, ek het net so 'n stukkie ingeluister, is 43 minute. Jy weet, hy's all over the show. Ek sal die ding vir jou stuur, dan kan jy dit self luister op jou tyd. Maar kakgorrel man. Almal keer vir hulle wickets nou hoor. Almal keer vir hulle wickets.
Ja, logies, ek wil net vir jou een ding sê, moenie verbaas wees as hy die show daar run oor 'n week nie, hoor. Ja, en hierdie honde blaf, man, maar jy weet wat gebeur is, die duikers en die eystervarke loop hier net langs die draad hier in die koppietjie en hulle hoor hulle en eers like ons daai honde onstuitbaar, man. Ja, ek ken nou nie daai Ina Verleeu nie, maar wat? Okay, Jean Ambach, baie geluk. Ambach. Sy sê sy het ouma geword vanoggend. 3,57 kilogram seentjie. Mooi. Ja, Henry, dis wat my gat vol maak. Hulle het groot bek oor wat gaan aan in Gaza. Maar fok, Suid-Afrika gaan dit robber is in Gaza hoor. Ja, logies, almal het gepocket man. Fok, hulle het almal gepocket. Nou gaan jy sien hoe probeer hulle duck and dive. Ja, Charles, ek kyk maar net Suid-Afrika se kak nou met daai Gaza ding. En dan aan die ander kant dan sien ek Department of Home Affairs sê nou hulle gaan nou visums gee. Hulle gaan visas visa-vry travel gee vir sekere Oekraïners. Damn it. Okay, Pieter Liebenberg sê uiteindelik het sy UIF nou net uitbetaal. Good luck. My lot het 'n moerse ongeluk gehad 15 jaar terug. Nou het hulle hom laat weet hy kan miskien volgende jaar sy uitbetaling kry van die padversekeringsfonds af. Annemarie Stormbuys, ek sê jy like ook nie daai man nie met die plat kuif nie. Nee, ek kyk hom ook met een oog hoor. Ja, ek weet van daai boere in Patagonia. Ek wil vir julle 'n vraag vra. Ek weet julle chat nou lekker met mekaar, maar ek het nou 'n vraag om te vra. Ek gaan 'n stelling maak en sê hulle vir my of ek reg of verkeerd is. Ons wat onsself boere noem hier in Suid-Afrika. Ons het baie gemeenskaplike voorouers met 'n sekere groep Amerikaners. Stem julle saam? Charles Meyberg sê ons kak is geboek met die beste. En Rusland, die Russe is nie dom nie. Ja, Chris, ek het gesien, ek kyk op Telegram is dit vrot van die goed oor wat Israel vandag aangevang het hoor. Ek moet vir jou sê, dit is skokkend man. Dit is fucking skrikwekkend wat hulle doen daar. Dit is skrikwekkend to say the least. Maar ek begin 'n feeling kry. Iran gaan Israel se sterkvere uitblik. Okay, Casper Pretorius sê hy is from sunny Pedro on Ambergris, Kaya Island in Belize, Central America. Wel, welkom. Fuck it, Casper. Jy kan gerus vir my 'n e-pos stuur. Ek sommer vir jou die e-pos hier onder opsit. En bietjie vertel dat ons kyk en gesels jy met ons bietjie op die kanaal man. Vertel ons wat daar aangaan. Ek is op soek na mense wat nie hier in Suid-Afrika is nie wat kan saampraat. Boys, ek sien ons trek al by 311 passengers so die meisies sal moet spring oor die manne is seker al teen hierdie tyd
Skrikwekkend dors. Ek moet nou net die regte knoppies druk, nie die verkeerde fucking knoppies druk nie. Ja, logies, ek sal oor dit praat, oor daai wapen ding. Ja, ek weet Pieter Raas, baie boere Argentinië toe ek meen, hier is nou die dag boere soen toe, man. Ek het 'n ou wat ek mee gesels daar, wat ek nog een aand op die kanaal sal kry. Interessant. En dan weet jy, storm by Johan het net vir my gesê, toe na die laaste een toe sê, hoor jy, ek gaan nou 'n bietjie afpad, ek sê wil dit weet wanneer ek weer reg is. Okay, dis al wat ek vir julle kan sê. Charles, kan nie verstaan, hoe kan jy sê, hulle kan baie lande aanvat, hulle gaan hulle gat sien, pel. Kyk. Jean Duran. Ja. Hy sê, ek luister nou so die 4de keer na die show en bliksem, ek geniet dit, regtig baie lekker om in te leek, julle gesprekke te luister en dinge soos te sê, soos hy is. Okay. Ek gaan nou vir julle iets op die skerm sit. En nou moet julle mooi dink en luister na wat hier aan die gang is. En dan gee julle vir my 'n bietjie julle kommentaar oor dit. How to destroy a society. Make art ugly. Make porn free. Make God a joke. Make food poison. Make dads optional. Make politicians rich. Make money worthless. Make news entertainment. Make buildings oppressive. Make men and women compete. Make children hate their ancestors. Julle moet dalk hierdie ding 'n screenshot van vat. En dan kyk jy bietjie wat gaan ons society aan. Daar's groot dinge wat daai ou daar kwytraak. Ek gaan nou eers vir julle 'n video speel. Sien dat daai fokker daar by Home Affairs nou so groot bek het oor visas. Kom ons wys hom 'n bietjie die reality. Net by dit uitkom. Kyk 'n bietjie hier, hoe gaan dit op die Mosambiek grens? So the connections They in the cross DI. from Mozambique to South Africa. Police are there, soldiers are watching them. No one is doing nothing. They just look at them when they cross to South Africa. The police that are in Pretoria, Joburg, you are in big problem. Extra job is coming. Maar weer 'n keer speel. Kyk, guys, this is how they cross from Mozambique to South Africa. Police are there, soldiers are watching them. No one is doing nothing. They just look at them when they cross to South Africa. The police that are in Pretoria, Joburg, you are in big problem. Extra job is coming. Nou ek sê nou vir julle. Ek het al in baie van my briekmerke en skietmaaks gepraat oor die immigrante. Hierdie immigrante gaan Suid-Afrika oorvat. Julle moet hoor wat ek sê. Julle moet hoor wat ek vir julle sê. Hulle gaan Suid-Afrika oorvat. Dis wat hulle gaan doen.
Ek gaan hierdie vir julle wys. Dis nou vir my generasie. Maar die jonges moet kyk wat die fok gaan hier aan. School gym class looked like in the 1960s. This footage is from one of the 4,000 U.S. high schools that followed La Sierra's physical education program that was pushed to be the standard model by JFK. According to the La Sierra physical education standards that were outlined in their 1966 handbook, the minimum push-ups that a student should be able to do is 16, and they should have at least a 7.5-minute mile run. Considering most modern Americans struggle to even complete 5 push-ups, this 16 minimum is quite shocking. The top group that was outlined in the handbook is Blue Team, and to be a part of this you had to be able to perform 12 handstand push-ups and at least 14 pull-ups, which are crazily impressive standards. Considering 1 in 6 modern American children have obesity, it is a shocking sight to see how seriously fitness and health were being taken in the 1960s, and how even the president was helping push forward this higher standard of physical education in school. Many people wonder if America as a country will ever return to a place even close to this. But Wat sê julle van dit? Dit was die storie maar ons ook. Ek het so groot geword hoor. Ek het so groot geword. Dankie Prees, ek gaan dit maar vir jou op die skerm sit, sodat die almal weet waaroor dit gaan. Ek het daai man so geloer, hy gooi weer een van sy kaarte, maar hy so oningelig daai ou ne. Jesus, kyk, fok het ou maat. Ek het al met blind ouens te doen gehad in my lewe, maar die fok weet, ek het nog nie so blind ou in my lewe gehad, so daai nie. Nou ja, waarskuwing is uitgerig. Laat ons nou net daarby bly. Ek kyk of hier mense geantwoord het op daai shit wat ek gepraat het oor. Ja, daar in die posmas, dit is so, maak God 'n grap en jou kak is geboek. En dit is so hoor. Ja, Christo, dit is wat daar aan die gang is. Daai moersetlom van daai wapen in die Oekraïne, wat so vir die Oekraïne gegee is op die swartmark verkoop. Julle moet nou mooi luister wat ek vir julle sê. Wag nou vir die oomblik, wat een of ander terroriste organisasie, een of ander staatsleier se konvooi uithaal, met van daai Stinger missiele of goed, daai goed wat hulle so by die duisende, by die miljoene daar ingebliksem het. Maar nou ja. In elk geval, dat ek kyk, ek het 'n paar videoetjies en ek wil dit vir julle bespeel, want jy weet, en ons raak aan die gesels, en as ek weer sien, dan is die aand verby, en dan ek nooit die goed, jy weet, dan ek die goed nie, vir daai opmerking wat gemaak is oor God, kyk na hierdie. Hierdie is baie goed. One day, a boy asked his father, "How big is God?" The father looked up at the sky, saw a plane, and asked his son, "How big is that plane?" The boy replied, "Small. It's almost hard to see." Then the father took him to an airport. Once they got close to a plane, he asked again, "And now how big is this one?" The boy replied, "Wow, Dad, this one is huge." The father then explained, "That's how God is. His size depends on how close you are to him. The closer you are, the bigger he is in your life." This simple lesson reminds us that our perception of God is directly linked to how close we are to him. When we drift away, he may seem distant or small, but when we dedicate ourselves, pray, and seek his presence, he becomes immense in our lives, guiding our steps and bringing peace. If you've made it this far, comment, "God is great," and share this video for more peoples. Ek dink daar is 'n baie goeie videoetjie.
Ja, wel, al wat ek vir julle sê is ek kry so die general vibe wat ek optel uit die bronne wat ek nou volg en so is dat Israel daai Zioniste se gedrag word al meer en meer bevraagteken. En ek het 'n vermoede dat op hierdie stadium is die een persoon wat 'n invloedryke rol speel in die Midde-Ooste is Vladimir Putin. Nou, Putin en Xi Jinping weet, 'n oorlog in die Midde-Ooste gaan 'n disaster wees vir almal. Hulle weet dit. En hulle probeer dit vermy. Nou sien ek hier is van die media en van die kaksterrers wat probeer voorgee dat Assad van Sirië se seun, wat hulle vermoed sy opvolger gaan wees, verskil van sy pa en hy's pro-Israel. Maar toe het ek nou na Eva geluister en sy het nou 'n baie mooi opsomming oor dit gemaak en toe sê sy onder andere, enige iemand wat nog weer 'n keer daai kak op haar kanaal post, gaan sy onmiddellik ban. En as iemand dit in die discussions doen, gaan sy hulle dan ook ban. Want sy sê dit is 'n bullshit storie daai. Maar nou ja, maar die probleem wat ek mee sit, is dat ek kyk nou net voor ek die program begin het. Bom die Israelies weer 'n fucking woonstelblok. Aanvanklik 22 mense dood. Halfuur later kry ek 'n update op daai ding. Die dodetal is nou al 44. Vrouens en kinders. Nou wat die fuck is dit? Ek het mos gesê, dis nou net so goed. Die Suid-Afrikaanse regering bom hele Sanlam Park en Sunnyside moer toe, want daar ergens in die basement het 2 terries weggekruip. En as hulle dit doen, dan sal ouens soos hierdie boerseun ontbloot sal dit aancheer. En sê dis reg. Dis soos 'n mens doen. Of hulle wil AWB ouens uithaal en hulle gooi 3 of 4 van daai moerse fucking bomme op Orania. Dan wonder ek wat gaan hierdie boerseun sê dan. Maar fok, hy sal sê dis reg. Ja, my 5 punt sê blykbaar ek kan nie al die bronne volg nie. Ja, ek weet, maar ek wil net vir jou een ding sê my 5 punts. Ek het my bronnelys donders goed nagevors voor ek dit opgestel het. Die meeste van my inligting kry ek van onafhanklike joernaliste af wat ek trust, wat ek al vir die laaste sedert die Oekraïne-oorlog begin het volg. En hulle het nog nooit het hulle getrip nie. OK, ek wil net vir almal wat nou luister sê, as hier ouens in die gesprek is wat jou gat krap, wat jy nie van wil weet nie, jy kan daai persoon blok, hoor. Jy kan daai persoon blok, dan sal jy nie sy boodskappe sien nie. Maar ek het nou dit genoem gister, van die inligting wat ek uit die Midde-Ooste uitkry, lyk dit vir my, asof daar 'n gesindheidsverandering in Iran gebeur het. Die gewone Iranese op straat is nou klaar en gatvol vir die Israelies. Hulle wil actually nou 'n oorlog hê met die Israelies. Boys, dis fucking gevaarlik as jy by daai plek begin gaan, hoor.
Ja, die Torel, dankie dat jy vra. Wow, boere, daar slat ons 400. Die meisiekies moet spring. Goeie is genade, die mense word seker nou dors, man. Maar nou ja, laat ek nou nie weer vanaand klip soos in die verlede nie, laat ek seker maak ek wys vir julle die goedjies wat ek graag wil wys. Want eers ek voel so goor as ek in die aand klaar is en ek kyk en ek sien, ei, shucks. Ek het vergeet, jy weet, om hierdie te wys. Ek wou nog daai wys en al sulke goedjies, man. Maar ons het nou verby, dan het ek het nou nie gewys nie. Ok, iemand het vir my hierdie hoender gestuur. Ek gaan hom nou maar net met julle deel, net omdat ek is. Is fuck-a-doodle-doo. When you have no more fucks left to give. The word of the day is fuck-a-doodle-doo. When you have no more fucks left to give. Ek like daai ene. Maar nou ja. Nie maar by die nuus uitkom, hoor. O ja, en voor ek by dit kom, hier's nog 'n joke vir julle. Jy kan ons deesdae nou alles online bestel, en dan kom deliver hulle dit by jou deur. Check hierdie een. Hi. Sign here. Just sign. From my ex. Hy man het 'n paar PK's online gekoop. Kyk. Ouens soos hy maak 'n ouste dag ook bietjie korter, man. Dankie Isak Burger. Maar nou ja. Ja, nee, want jong, ek het, ek sê regtig vir julle, die vibes wat ek daar uit die Midde-Ooste uit optel, laat my nogal dink. En dit is vir my regtig, jy weet, as die Iranese bevolking begin sê, go for it, dan dink ek gaan die Israelies diep in die kak wees. To say the least. That's actually putting it mildly. Alright. Hier kom ons nou by hierdie ene. News which is shocking but not surprising. This is an official report by the Gauteng Department of Community Safety, and contained in their official report, not a lie put out by white monopoly capital and those people who are opposed to radical transformation, but put out by the department itself, I stress once more, is that there was a tender which was activated and delivered on for 124 pistols. What's odd about that, you say? This is the Department of Community Safety. Firearms are stolen left, right and centre.
sometimes by people other than the community policing officers themselves. So they do need to replace them and add more. Yes, of course they do. But the tender was for 9.7 million rand for 124 pistols, which means that individual pistols, which cost, depending on where you purchase them, between 15 and 20,000 rand per unit, were bought by the Gauteng Department of Community Safety for 78,000 per unit. So a 400% premium on the market rate. Shocking. Surprising? No, of course it's not surprising. Ja. Toe stuur iemand vir my hierdie prentjie en sê hy dink dis soos hy pistole gelyk het. Ja. Nee, kyk man, die stelery, nee. Dit hou net nie op nie. Dis skrikwekkend. Ja, Dawie, ek het vandag 'n artikel gelees waarin die ouens sê, Jesus, die Israelies verloor 'n moerse klomp soldate en hulle het 'n helse groot probleem met drosters, hoor. Groot probleem met drosters. Nee, ek verstaan, Wim, Trump gaan, kyk, hy gaan probeer om die Midde-Ooste en Oekraïne mak te kry binne weke, want hy gaan sy fucking hande vol hê met Amerika. Hy gaan sy hande vol hê met Amerika. Amerika het soveel probleme. En hulle kan niks aan dit doen nie. Die uitmekaar bliksem van die dollar kan hulle nie stop nie. Hulle kan dit nie meer stop nie. Hy het nou die aand in 'n onderhoud het hy gesê, ja, hulle gaan die lande wat nie die dollar gebruik nie, gaan hulle moerse straf met tariffs en so. Dog ek, ja, jou doos. Die lande wil nie meer daai dollar gebruik nie, omdat hulle die fucking ding geweaponize het. Nou wil jy hom meer weaponize. Dis nie clever nie. Ja, ek het foto's gesien van die Iranese is besig om van hulle ballistiese missiele te skuif. So, boere, die Weste is uit wapens uit, man. En as julle my kanaal nou gevolg het van die begin af, en jy kan maar my ou goed gaan kyk, ek het way back in Junie 2022 het ek al gesê, Putin gebruik vir Zelensky om punt 1 die EU en die Weste bankrot te maak. Punt 2 om die EU, NATO en Amerika te ontwapen. En wees nou maar so wat jy wil wees. Kyk wat gebeur in die praktyk. Kyk wat gebeur in die praktyk. Die Europeërs is uit wapens uit. Daar is hoeveel van daai lande wat nou al gesê het, hulle gaan nou niks meer vir Oekraïne gee nie, want hulle het nie meer eers genoeg vir hulle self nie. Die Amerikaners het 17 lande se bestellings vir Patriot vir die missiles op die ys gesit, want hulle het nie meer genoeg vir hulle self nie. Nou het hulle daai 2 ander moerse masjiene gestuur vir Israel.
Nou lees ek, sit daar een van die groep, een van die bronne wat ek volg. Sit hy satellietfoto neer. Sit hy op. Met die merk op, hy sê, daar staan daai ding wat hulle nou daar afgelaai het. Nou as 'n fokkie joernalis dit in die hande kan kry, dink jy die Iranese regering weet nie waar is dit nie? En niemand het nou hier gesê, ja, hoe clever is die Israelies? Die Israelies kan glad nie na Iranese missiele gestop kry nie. Van die 200 wat hulle afgeskiet het ek gehoor, 5 het gefail mid-flight. En ek dink hulle 3 geblok gekry, maar 194 het hulle teikens getref, en die Iranese het duidelik gesê, ons skiet nie vir mense nie. Chris, as Trump nie wen nie, sê ek vir jou, gaan daar 'n burgeroorlog onmiddellik wees in Amerika. Nou, vir julle wat in die internasionale ding dophou, ek het hier vir julle iets, 'n toespraak wat Putin gemaak het met die aanvang van hulle strategic some fucking system oefeninge wat nou vandag begin het. Nou, ek gaan nou hierdie vir julle speel, dit is nou 'n bietjie lank. As ek net kyk, ek hoop ek het hom getrek. Ja, hier is hy. Jy sal met die onderskrifte lees, want hy praat obviously in Russies. Luister baie mooi wat sê hy, hoor. Сегодня мы проводим очередную тренировку должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет. Сразу отмечу, что Россия подтверждает свою принципиальную позицию о том, что использование ядерного оружия является крайней исключительной мерой обеспечения безопасности государства. Вместе с тем, мы хорошо понимаем, что именно ядерная триада продолжает оставаться надежным гарантом суверенитета и безопасности нашей страны. Позволяет решать задачи стратегического сдерживания, а также поддерживать ядерный паритет и баланс сил в мире, как объективные факторы глобальной стабильности. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты. Ресурсы для этого имеются. Подчеркну, мы не собираемся втягиваться в новую гонку вооружений, однако будем поддерживать ядерные силы на уровне необходимой достаточности. Nou daar het julle dit uit die perd se bek uit. En hy sê baie duidelik. Rusland sal net kernwapens onder ernstige ekstreem toestande gebruik, maar hy wil net waarsku, daar is mense wat baie lighartig is en ligsinnig praat oor kernwapens. In elk geval, hy sê ook, Rusland gaan nie weer in 'n wapenreisies betrokke raak met die Weste nie, maar hulle sal sorg dat hulle tegnologie tred hou. Ja, Christen de Beer, ek het daai ding gelees oor die DNA gemors. Kan jy dit glo? Kan jy dit glo? Dat ons nie eers meer 'n funksionele DNA-sisteem het nie. Maar, man, soos ek vir julle sê, ek kyk na hierdie rampe en ek sien fucking infrastruktuur moer toe, dan sê ek, goeie ding, hulle hoef nou nie te budget om daai infrastruktuur meer te onderhou nie, laat dit fok op. Hoe gouer Suid-Afrika fokol infrastruktuur het, hoe beter. Maar nou ja, ek sien die vliegtuig raak vol, die mense moet
kalm gehou word. Ek sê net een ding vir julle. Ek het nou die aand geluister, toe praat dan die ouens wat nou regtig informed is. En hulle raming is dat Iran omtrent 500.000 laai nommer insink, 500.000 missiele in stok het. OK, is nou al die verskillende sizes en goed. So, as hulle losbrand op Israel, ek dink dit gaan 5 ure wees, dan sal die Weste nie meer missiele het waarmee hulle kan verdedig nie. Ja, daar's al klare klomp cheatery aan die gang in Amerika, en nou sien ek, daar's 'n paar state, waar die mense begin het om daai Wouter dropboxes aan die brand te steek. So, ja. Maar ek dink, Xi Jinping en Putin het vir die Iraneese presies gesê, hoe moet hulle speel. Want onthou, Rusland het dit gesê, by die BRICS-beraad het Putin het self gesê. Rusland gaan nie toelaat dat die Weste Iran aanval nie. Ja, jy's reg, die feit van die saak bly, dit word weggesteek, waar het die goed geval. Dis net soos wat ek vir julle al gesê het. Die Israelies bly die hele tyd sê, ja, maar Hezbollah en Hamas skiet pyle in Israel in. Hoekom sien ons nie daai verskriklike verwoestings nie? Hoekom sien ons dit nie? Want dit fucking gebeur nie. Maar ek wil vir julle nou hierdie wys. Ek gaan nou, ek het nou 'n moerse kans vat, jy weet, maar en ek kan net vir julle sê, die bron waaruit ek die kry, is 'n baie betroubare bron. Baie betroubare bron. En sy het al 'n groot klomp van daai streke uitgewipe en aan die lig gebring en ontbloot van die dinge wat daar aangevang is in Sirië en wat aangevang word in Israel en in Libanon. Ek gaan nou hierdie kort video greepie vir julle speel. Laat ek, ja. Ek sê nou gaan ons speel. Julle moet nou net, ek moet hom nou net eers afgelaai kry. Laat ek net hom afgelaai kry. Dan kyk jy nou na die gebou wat betrokke is, hoor. En hierdie is in Beirut. En dan vra jy vir jouself net af, OK, hoeveel civilians het nou daar in die slag gebly? En dan vra jy vir jouself af, wat kan dit regverdig om so iets te doen? Kyk mooi.
Probeer speel man, dit is 'n kort ding. Klik maar. So, ja boys, ek het nou al so baie oor dit gepraat, maar dit lyk vir my daar is mense wat hulle is net eenvoudig killers. Hulle is niks anders nie. Hulle is killers en hulle kan nie verander nie. Ek het 'n video wat ek vir julle wil speel. Hulle moet baie mooi luister wat sê hierdie vrou. Ek het nou al baie gepraat oor spirituality en oor al daai dinge. En julle weet hoe ek oor dit voel en hoe ek oor dit dink. Maar jy moet nou luister wat sê hierdie girl. Luister baie mooi. This planet has a soul. In fact, a lot of them are just projections of program. And that's all they care about is regurgitating the program that they have been created by artificial intelligence to spout, because they don't have any real intelligence. And how you tell the difference is a human being has the ability to change. And a messenger cannot change. A messenger has a different soul than a human being. The messengers are here, program artificial intelligence. The messengers are here to tempt and sway people who have souls. And they do it quite effectively. But when you go back to roots, the way you tell if you're a human being or just a messenger, a co-opted bot of artificial intelligence, is you can change. A human being has the ability to change its mind. Laat dit insink, hoor. Laat dit insink. A human being has the ability to change his mind. Hierdie fucking messengers kan nie. En as jy jou oë mooi oophou, gaan jy baie maklik en gou-gou die messengers raak sien, hoor. Ja, ek sien Prees praat van die Iron Dome, en wil net vir julle sê, Scott Ritter het al paar keer gesê, die Iron Dome is bullshit. Hy sê die Iron Dome is actually a plastic dome. Is nie 'n Iron Dome nie. Marius Rousseau sê, ja, jy sien daar, waarom ietsie op die vliegtuig. Nee, die vliegtuig is reg, hoor. Die mense op die vliegtuig, hulle kry nie swaar nie. Eerste klas treatment, en ons het net eerste klas sitplekke, hier is nie, jy weet, cheap seats en so nie. Ja, Lefras, dit is die waarheid. Op Telegram is daar geweldig baie informasie, wat glad nie op MSM gewys word nie, hoor. Ja, oké, Lynn, jy sê dit lyk of hy goed implode in 9/11 sal jy weet, want dan het hulle skiet daai goed met vreeslike fucking missiele en bomme, hoor. Ag ja, nee, oké, daar lyk my hier het ons 'n messenger, hy reken daai gebou was leeg. Hy reken ek moet bykom, daai gebou is leeg. Oké. Oké, Simon, jy het jou hou ingekry.
Okay, Brian Lawrenson, hy is baie positief oor Israel en sy noppies met Israel se vermoëns. Watch mooi. Ons sal maar sien wat gaan daar gebeur. Maar nou ja. Kobus die jong sê daai gebou is van onder af afgeblaas. Kobus, ek het ander video's gesien waar hulle wys hoekom dit so lyk. As hulle gooi met daai vreeslike bunkerbuster bomme, dan val daai bom van reg van bo af. En dan daai bom is gemaak om, jy weet, dis 'n bunkerbuster. So hy val deur daai gebou. Hy sny blykbaar deur daai gebou se vloere soos asof daar fokol is, hoor. En dan explode hy eers as hy op ground level kom. Dis hoekom dit lyk of die goed van onder af geskiet word. En dan het ek ander goed gesien waar hulle wys wanneer hulle die geboue met missiele skiet. Hulle skiet die missiele onder in die gebou se basement, en jy weet onder in die grond by die grondvloer in. Hulle skiet daar. Hulle skiet nie op die bo op die gebou met die missiele nie, hulle skiet hom onder. Ja, daar verduidelik Chris nou vir jou hoe dit werk. Ja, Kort van Nieuwenhuizen sê hier iets wat baie belangrik is, en ek het mos al daai skietmaak van my gemaak oor die matrix en so. En deesdae is al meer en meer goed wat my uitkom, wat my laat dink hoor. En dan is daar natuurlik, daar is baie geskryf al oor dit. Ek kan nou nie oor dit vrylik gesels nie, want dan gaan ek nou kak optel. Maar dat daai slangbyt mense ook mentally getune het. Ja, Dot moet vir my ook 'n e-pos stuur daarna daai e-mail toe van ons, dan ons bietjie gesels. Maar ek weet, jy kan ook nie baie praat nie, want jy bly daar. Ja, nee, dit is lelik wat daar gedoen word hoor. Dit is regtig. Maar nou ja, soos ek sê, die messengers hier tussen ons, hulle sien nie fout met dit nie. Hulle het geen probleem met dit nie. Hulle het nie probleme met dit nie. Nou, ek gaan nou vir julle hierdie stukkie speel. Hy's 'n bietjie lank. Die ou is nou so rukkie terug dood. Hy word beskou as een van die groot profete in die swart bevolking. Luister wat vertel hy. Before anyone else dared to admit it. The prophetic words in the image weren't just warnings. They were an outline of a plan that's been unfolding, right under the noses of the people. The idea that black South Africans could become endangered in their own land is no longer just a distant possibility. It's happening, and the political forces shaping this nightmare aren't working in isolation. Whether it's the DA with their liberal economic policies, the ANC with its facade of black empowerment, or the EFF screaming about land expropriation, none of these parties truly serve the interests of black South Africans. They're all pawns in a larger game, one that's slowly replacing the native population with foreign nationals. South Africa has become a breeding ground for this slow displacement,
and no one is willing to call it what it is. Xenophobia is the label they slap on any black South African who dares to speak out about the flood of foreign nationals pouring into the country. But when the streets of Johannesburg are filled with more non-South Africans than locals, isn't it time to ask what's really going on? Why is it that the ANC, the so-called Liberation Party, allows this influx while millions of its own citizens languish in poverty? It's almost as if the ANC, like the DA and EFF, has sold out to external forces, ensuring that black South Africans are pushed further and further to the margins. It's not hard to see how this is happening. The foreign nationals come in droves, taking over small businesses, informal trading, and jobs that could easily go to South Africans. The government turns a blind eye. The DA pretends it's all about economic liberalization, while the ANC keeps making promises it never fulfills. The EFF's radical rhetoric about land and economic freedom is a distraction, a smokescreen for the real agenda. If they cared about black South Africans, why do they ignore the impact of foreign nationals who outnumber the locals in some areas? This is a slow coup, not a violent overthrow, but a quiet replacement of a people in their own land. It's no coincidence that there's a growing push for open borders, or that politicians in all three major parties advocate for Pan-Africanism without any sense of caution. Open borders only benefit the political elites and the corporations who thrive on cheap labor. Foreign nationals don't come here to help South Africa grow. They come because it's an easy place to exploit. They come because the DA, ANC, and EFF don't have the spine to put their own people first. It's no wonder unemployment among black South Africans remains sky high, while foreign nationals manage to carve out livelihoods in every city. The political elite are complicit in this grand displacement, pocketing their rewards while the people they claim to serve are left to fight for scraps. And where do we see the most damage? In the townships, in the rural areas, places where black South Africans have been left to fend for themselves. The ruling class, the DA, ANC, and EFF leaders, are comfortable in their suburban homes while the masses face an uncertain future. Credo Mutwa's warning was not about mere loss of culture. It was about survival, about the looming extinction of the black South African identity. The politicians know this. They know the threat that foreign nationals pose, but they do nothing because they are part of the plan. They are merely gatekeepers for the global powers that want Africa's resources but don't care about its people. Land expropriation, economic freedom, black empowerment. All these slogans mean nothing when the people shouting them are working to replace you. It's not a conspiracy theory if it's happening right in front of us. Black South Africans are already an endangered species in their cities, soon to be endangered in their rural areas. And when the smoke clears, the DA, ANC, and EFF will all stand by, shrugging their shoulders, as though they hadn't engineered this displacement from the very beginning. Daar's nou 'n bekvol. Dis nou regtig 'n bekvol wat hy daar gesê het. Maar nou ja, ek het ook al oor dit gepraat. Chris met al hierdie goed wat almal kom, Musk het dit gekoop en dat gekoop, ek glo dit nie hoor. Ek sien dit nou uit in my bronne en so voorts nie. Al was 'n groot storie gewees, Musk het YouTube gekoop. Hy sou dit self op Twitter gesê het as hy het gedoen het hoor. As dot op Twitter is, dan kan ek vir my Twitter profile link gee. Jy moet net verstaan, as jy op my link klik en jy wil my follow, gaan Twitter vir jou vertel. Dis 'n gevaarlike account. Ek gaan vir jou sê, jy is 'n gevaarlike account wat jy nou wil volg. Ja. Okay, dan is dit my nou weer geantwoord.
Ek wil dit kry. Brian Lawrence, hy sê, "No kids, I'm scared at the power they wield. Too much, methinks." Ja, I think that maybe you are thinking they are much stronger than they really are. They're only strong because of America. Chris de Beer sê, ek wonder as AI hierdie oorlog vanaf die space gesien word, wat kan van die mensdom verdink word? Ek dink die AI ouens wat hier verbyvlieg, die aliens wat verbyvlieg, as hulle by die aarde verbyvlieg, draai hulle vensters toe. Maar nou ja, dis die ding daai. Daar is julle moet hom net leidrade gee op X om te weet dat hy weet wie is wie. In elk geval. Maar ek het al vanaand vir julle 'n paar interessante goedjies gewys hoor. Ek het nog goeies. Net so 'n bietjie huiswerk doen hier en aan die kant maak. En luister wat sê hierdie man. Rich in a way that whites were never there. There's a word that South Africans have for these people. They call them Gucci comrades. And you can see a Gucci comrade in the street. I mean, the Gucci comrades are just absolutely visible when they walk in the street. They corrupt. I mean, they flaunt their wealth. They are just unbelievable. We're talking of a seriously affluent elite who like being affluent and who flaunt it all over the place. But it's never enough. Now, and then the cadre deployment system. So business creates this black, it's affirmative action. I mean, it's American affirmative action brought to South Africa, which the business elite is pushing. So they say, first we're going to create rich black people, and then we're going to apply American affirmative action to South Africa to hand over big chunks. What they're doing in Australia now, where you give it to Aboriginals, it's the same principle. Well, they call it DEI, but it's the same idea. You give it to the weak and vulnerable victims. Yeah? You just give them jobs, give them the money, give them everything. That's what they did in South Africa. But the ANC then got hold of this affirmative action idea, and they really hyped it up by attaching it to cadre deployment. Now, cadre deployment was that the ANC identified its cadres. So the ANC would call it credibility. If you fought in a revolution on their team, if you're a good dude, we're going to give you a great job. And Ramaphosa was the guy who ran the cadre deployment system. He was the chairman of the committee. Okay, so you give out the goodies, you give out the jobs to the people. So, and it wasn't just in the state. I mean, you do it there as well. It's all the civil service jobs, but it's all the parastatal jobs. So, things like South African Airways, the ports, the railways, Eskom, the electricity supply corporation, and all those things. Arms Corps, all these things that had been created. Sasol, the oil production stuff. They deploy the cadres and they became the boards of directors of all these places. The white guys just got eliminated and they just made the black cadres the bosses who had no skill and didn't know how to do it. I mean, their job is that they were communist politicians and now they run boards of directors. Groot waarheid wat hy daar sê.
Ek net sien, Trudy Koelman het 'n vraag gevra. Sy sê, is daar 'n moontlikheid dat daar aliens wel bestaan? Die kort antwoord, ja. Die lang antwoord, ek dink daar is van hulle wat hier fucking tussen ons rondloop hoor. Hulle loop hier tussen ons rond. En dan het hy sê, as ek wil groot golwe praat, moet ek oor die Gert van Rooyen saak praat. Ja, hier is met daai ding. Hy sê dit het nogal baie Epstein ondertone. Ek wil net vir julle sê, ek het informante wat vir my informasie en goed stuur rondom die orgaan en kinderhandel. Ek dink hier's van julle wat vanaand kyk en wat hier na my luister. As ek van daai goed met julle deel, die fok weet, jy sal nie kan slaap nie. Maar die vloerplanke steek dit weg, want hulle is almal betrokke hoor. Hulle is almal betrokke. Hierdie SASA breeding program is 'n teelprogram vir stok vir die orgaanhandel ding. Ja, Barbara Miller, jy is waar daai oor wat Chris Hani gesê het, hy het gesê dis wat gaan gebeur hoor. Kom ek wys julle hierdie ene, terwyl ons nou hier nou mense is wat oor AI praat. Luister na hierdie video, jy moet mooi luister en luister skerp wat hierdie girl verduidelik. Ek dink jy gaan lekker lag. Jy gaan lekker lag. Net hier so, bietjie orde skep, terwyl ek besig is met dit. Kyk hier, luister wat hierdie tweeetjies praat. Fresh grocery stores. No, because they're scary. Oh, it's just like, you just go in, take whatever you're taking and then walk out. Like that's the basic premise of it. You basically go in, it's like a normal supermarket. You just take whatever you want, you put it in your bag, whatever, and then you just walk out and Amazon bills you for the correct amount. No checkouts, no like wasting your time, like standing in a queue, etc. It's like the future of groceries, according to Amazon. I've always found it very strange how they've done that. And now we know how they've been doing it. They always claimed that they were using game-changing AI technology that could recognize the thing that was in your hand, the exact amount you were taking, and it would charge you accordingly. You didn't have to do anything. You didn't like have to hold it up. The AI recognizes what you've taken. Turns out the AI technology that they were talking about was actually just 1,000 Indians working around the clock in a warehouse somewhere on the subcontinent who were watching live streaming video of people and assessing the things that they had picked up and what they had purchased / walked out of the shop with. And basically Amazon came to the conclusion that it's kind of like the self-checkout, right? Mostly people are going to be honest about what they're putting through, and we're obviously going to have some losses based on the fact that the people watching it are not going to get it 100% right, but it's kind of worth it to seem like a really cool supermarket where you can just walk in, take your shit and walk out. And the best thing I saw come out of this was a Twitter comment that said AI equals actually Indians. AI equals actually Indians. Ja. Ek moes daai een met julle deel. Ek net sien dat ek nie so ver agter raak nie. Nee, Karen, hy is nie Bladgat, hy is in Pretoria. Wel, Michael, ek weet nie waar gebruik hulle dit alles en vir hoe gebruik hulle dit en wat is die technicals nie, maar dis die reality. Dis 'n moerse besigheid. Die ander ding wat julle moet verstaan, daar word 700 aborsies per dag in Suid-Afrika gedoen. Wat gebeur met daai fetusse?
Dink maar oor daai ene ook vir die aand. Nee, Lynn, daai brigade is nie geteel vir slawe nie. Hulle is te fucking dom vir slawe. Kyk mooi. Daar word niks in hulle gespandeer vir onderwys nie. Daar word niks aan hulle gespandeer vir skills nie. Daar word niks aan hulle gespandeer vir gesondheid nie. Dink oor dit hoor. Dis nou 'n perfekte omskrywing van hulle slogan van useless eater. Okay, John Voges sê die kind van Saldanha is toe verkoop. Ons het lankal gehoor daar's roemers van die verkoop. Die vraag wat ek het oor daai Jocelyn is aan wie is sy verkoop? Is sy verkoop vir organe of is sy verkoop vir die, jy weet, vir die pedofielhandel? Vir haar part hoop ek maar sy was verkoop vir die organe hoor. Want anders is sy in 'n lewende hel. Nee, ons het nie 'n dominatrix op die vlug nie, boer tribe chief, nee. Ja, Andries Wilmans, baie mense sê dit, maar ek meen, dit is nou sommer 'n ligtelike opmerking daaroor. Maar mense moet mooi na dit gaan kyk. Koffie asseblief. Ek moet vir julle sê, Dot sê nou, okay, ek moet kyk na die skinbank en orgaansteel en so. Die groot ding is, daar is baie duistere tegnologiese goed wat gedoen word in Israel. Want onthou, dis 'n captured society daar. Die Zioniste het 'n eystergreep op alles. En hulle is clever. Fok, hulle is nie dom nie, daai mense is nie dom nie hoor. So maar sien. Ja, en David Hansen sê daar word baie gebruik vir die multibedryf en sê, ja, dit is waar hoor. Ja, ek weet van die adrenokroom. Ons het blykbaar is hier groot adrenokroom melkerye hier in Suid-Afrika hoor. Okay, Stefanie Konradi sê, Suid-Afrika is die gateway vir mensenhandel. Dit glo ek. Chris Beer sê, die fetusse word veral in die kosmetiekbedryf gebruik. Ja, Gwen, jy moet onthou, daai teelprogram van hulle, teelstok vir wat hulle consumables hoor. Ja, ons gaan nou sien wat gaan hy staatsgetuie vertel. Al wat ek vir julle kan sê, in my jong dae, die masjinerie wat ek by betrokke was, daar is nie 'n fucking manier waar hy twee so lekker vet en blink in die tronk gesit het en wag vir hulle verhoor en niemand weet waar is hy kleintjie nie. Was die 48 hours en nou weet ons waar is hy kind hoor. Want hulle gepraat.
hoe hulle gepraat het, maak nou nie 'n fok saak nie, maar dan het hulle gepraat oor. Hoe sê daai gesegde? There's ways and means. There is ways and means. Ek het nou vanaand vir julle daarom 'n hele klompie video's gewys hoor. Ek hoop die goed was iets fucking werd. Nie net die gesit en julle tyd gemors nie. Julle verveel. Hierdie ene moet ek wys. Julle hoor van daai kinders wat so vrek van die kos wat hulle by die spazas koop. Check hoe word noedels gemaak. En dis nie fucking ergens in dis hier. Dis noedels daar. Daar sê hy. Wonder julle hoekom vrekkie kindertjies so vir die kak wat hulle by die spaza shops koop. Daar is dit. Dis hoekom hulle vrek. Maar nou ja. Dit is waarmee ons deel. En dis wat in Suid-Afrika aan die gang is. 'n Persoon wat na my luister en dink hier is 'n regering in charge van hierdie land. Jy het nie 'n fucking klou waarvan jy praat nie. Hierdie land word deur gangsters beheer. Gangsters, dis al. Op 'n ligte noot, kyk na hierdie enetjie. Dis nie 'n video nie, dis 'n skyfie. Maar hier is 'n groot waarheid in. There's a flat punctured tire and a load of tires on the truck, but none fit for it. This picture reminds me of those having many friends, and the day you need one, no one will help. Laat daai prentjie insink hoor. Laat hy maar insink, want dit is hoe dit gaan. Die meisies moet 'n bietjie rond te maak hoor. Die manne word seker dors. Ja, boys, ons sit in 'n penarie hoor. Luister wat skryf hierdie Engelsman tydens die Anglo-Boereoorlog. The Boers as they are. Mr. David summing up. Mr. David concludes his series of letters from the front, from which I quoted extensively by making some observations on the Boers as a people. He says, I found the Boers, Boer is the old Dutch name for farmer, taking their young and old dwellers in towns and land workers, a more intelligent people than the corresponding classes in England, which would include English farmers and labourers. They are far more moral in their lives and more sincerely religious than the British people.
Young Boers are better men in every respect, physically and morally, than young Englishmen, are more intelligent, speaking as they nearly all do 2 languages, Dutch and English, while in their character and behavior, in living clean and sober lives, they are far above the personal and moral standard of the average young Englishman of any class. Boer women never become prostitutes. Daar is nou 'n stukkie, sien ek is 'n boerkanaal. Daar is 'n stukkie boerwaarheid hoor. Groot waarheid. Ek het 'n bietjie hier deur die boodskappe kyk, het ek nou nie hier, jy weet, 'n interessante of 'n belangrike vraag mis nie. Dankie. Okay, Debbie van Wyk vra ek met daai noedelvideo op teens Botha sê 5 seconds rule op daai noedels, ja. Nick, I'm going to respond to this one. I have to respond to this one. All the lions and other cats being bred on South African farms for international multi-trade. I just want to say this to you. You most obviously don't have a problem with a farmer that breeds cattle or breeds sheep or breeds goats or breeds pigs. But you've got a problem with a farmer that breeds lions. The first question I have is, what is the difference? The second reality is, those farmers, they are supplying in a demand. And if they don't have those lions and cats that they breed, the skeletons, and because the skeletons is apparently very valuable. And the skins, obviously, but the skeletons is the main thing. If they do not breed those lions, that skeleton, to satisfy the demand, the providers are going to poach the lions and the cats in our game reserves. That is a reality. But let me come back to my original statement. What is the difference between a farmer that breeds cattle and a farmer that breeds lions? What is the fucking difference? In my mind, no difference. Nee, Davie, ek kan nie daai video van die suikeling hier op die kanaal speel nie, ek sal in die kak kom hoor, net hoor. Ek is nou nie 'n bang ou nie, maar ek is 'n versigtige ou hoor. Good night, John Voges. Ja, ons is baie naby aan die einde. Okay, Chris sê daai 700 aborsies is baie konservatief. Ja, ek het daai nummers het ek gekry by Diane van Hope for SA. Dis iets wat sy baie erg oor is. Ja, dis goeie ding wat daai ou gesê het van die boer. Maar nou moet julle vir julleself net die volgende vraag vra. Kyk net 'n bietjie om julle na die jong boer seuns. Die goed syp, né? Asof daar nie 'n fucking môre is nie. En die meisies
oor die algemeen. Los liefste folk like you cannot believe. En dan wat my die hoppende fok in het, is hierdie goed wat oor die kleurgrens gaan. Jesem, ek het niks respek vir so mense. Iemand vra my eendag, nou wat maak jy as jou lat nou hier aankom met 'n ousie? Ek kan fucking nie eintlik baie doen nie. Al wat ek sal sê is, ek sal my hand uitsteek vir die lat en vir hom sê, dit was goed om jou te ken, daar's ek, laat jy fuck off. And that's the end of that fucking story. Nou hier in die doodsnikke. So baie interessante goed wat hier is. Ja, daar wie die canned hunting is nie vir my, dit is ook nie vir my kosher nie, jy weet, ek hou nie van dit nie. Dit is vir my, jy weet, ek dink 'n jagter, wat 'n canned hunt doen, sekere canned hunts, as party canned hunts wat daarom nou meer amper humane is, jy weet, ouens wat groot velde het en so, groot kampe het en so, maar ek meen dan van daai goed, want eers hy leeuws, hulle skiet hom soms so fucking deur die draad, jy weet, dit is so goed, jy skiet hom binne in 'n hok, jy weet, daai kak, ek val nie vir dit nie, ek hou nie van dit nie. Dit steen my, verstaan my goed, ek weet niks, ek hou nie van dit nie. Maar, jy weet, 'n mens moet gaan oor beginsels, jy weet, dit gaan oor integriteit, en daar is party boere, wat met die goed boer, wat, ek ben, hulle jagte, hulle doen die dinge reg, hoor. En as dit nie vir die wildboere was nie, was ons al uit wildheid. Maar kom ek kom terug by wat ek wou sê, voor ek nou daai van Dawie raak gelees het. Ja, Werner, jy is reg. As dit nie vir die jagbedryf was nie, was die bulk van ons wild al uitgeroei gewees. Ja, Jolene, lions are predators and wild animals, but when they're in that breeding programs, farming programs, cattle that we use today used to be wild. In elk geval. Ja, Christo, ek het ook nie, ek het 'n probleem met hierdie ouens wat die roofdiere jag net vir die lekker daarvan. Ek het een aand, maar ek moet nou nie vergeet, want ek wil vir julle, ek wil afsluit vanaand deur oor die pineelklier te praat hoor. Christopher Rode sê, my opinie oor roofdierjag. Ek het een aand, op een van my trips wat ek gehad het, daar deur die Noord-Kaap. Toe slaap ek die aand in 'n gastehuis. Ek dink dit was op Carnarvon. In elk geval, toe daar in die eetkamer sit, toe's daar 'n ou wat daar sit, en ek sê, ons begin maar so te praat. Toe sê hy vir my, nee, hy is 'n professionele jakkalsjagter. En toe sit ons nou en gesels so oor die ding. En toe verduidelik hy vir ons. Toe sê hy, die boere wat clever is, jag die jakkalse op hulle plase, baie geselekteerd en selektief. Want wat hulle uitgevind het, is as jy net jou plaas van 'n kant af begin skoonskiet, dat daar niks jakkalse is nie. Hy sê, al wat jy doen, is jy create 'n vakuum. En dan die jakkalse van die buurplase, hulle kom in jou grond in. Hy sê nou gewoonlik, ek kan nou nie meer die syfers onthou nie,
maar hy sê gewoonlik 'n jakkalsmannetjie en wyfietjie sal, en dan het hy nou die area gegee wat so 'n jakkalspaar sal hardloop jag en gebruik, dis hulle domein, dis hulle running terrein, en as hulle kleintjies kry, sodra die kleintjies 'n sekere size is, dan jag hulle daai kleintjies weg. So, hy sê as jy dit mooi bestuur, dan kom jy agter, jy het miskien op jou plaas 4 jakkalspare. En dan moet jy nou jou boerdery so hanteer dat jy boer saam met daai 4 jakkalspare, daai 8 jakkalse. En jy weet, hulle vreet eenmal in 'n week of whatever, skaap of wat. Hy sê maar die fucking probleem is as die ouens so skoon skiet. En in plaas van dat daar 8 jakkalse op die ou se plaas is, daar nou sommer 40 wees. Hy sê en dit is baie mense verstaan nie daai probleem nie. Hulle verstaan nie daai probleem. Maar op daai stadium toe ek nou praat ek van 10 jaar terug hoor, toe het hy vir my gesê, meer en meer boere, skaapboere, begin daai beginsel toepas. Hulle settle hulle residensiële jakkalspare en hulle los daai jakkalse uit. As hulle jag en skiet, skiet hulle die jongetjies uit en hulle skiet intruders. Hy sê obviously kom daar intruders. Doch ek noem dit vir julle net so vir die interessantheid. Nee, Jolene, ek verstaan jou emotions, maar jy moet realisties wees, hoor. Ons gaan vir die laaste round vir die manne. Yeah, Nick, on the cats, yes, I know there are farmers that are mistreating them. But you are right, you must understand, they're only after those skeletons, that's all they're after. Ja, die ou wat laasweek saam met my op was, sy naam is Reiner. Hy is op Twitter. Naand Islam. Ja, Michael, ek weet nie wat het van die kloosterkoeke geword nie, hoor. Nee, Dewald, ek hoor jou. Ek wil nie veralgemeen nie, maar kyk net mooi rond. Ek het nou 2 praktiese ervarings gehad. Ek het laas jaar 'n briekmerk gemaak oor syp en spyker. En die ding het nogal moerbaie rook gemaak. Nou, my eie seun het meer as 2 jaar, is nou meer as 2 jaar terug, het hy opgehou drink. En hy het nog nooit weer gedrink daarna nie. Ek gaan nou nie oor sy lewe wil praat en so voort nie, maar hy het sy gesin was uitmekaar, hy het hulle weer aan mekaar gesit en alles, en sy besigheid doen goed en alles. Maar hy sê vir my, sy vriendekring is omtrent 5% van wat dit was. En my buurman, selfde met hom gebeur. Nou hy en my seun is nou, hulle is nou pelle en hulle vang nou saam vis en so. Die oomblik as hy ophou drink, soep, dan kak die vriendekring oor. Ja, Boerbeskuit, ek is bewus van daai loslieste, hoor. Ek het al oor dit gepraat, hoor. Ja, friendly nightmares, that's a valid point you're making. Werner, dit is korrek wat jy daar sê.
Die canned hunting is vir my in 'n mate 'n probleem. Afhangende van hoe hulle dit doen. Maar daar's vir my geen verskil tussen 'n ou wat leeu steel vir hulle gebeentes vir die oosterse mark nie en 'n ou wat skape teel vir ons om te gaan koop daar by die koffie nie. Jy weet by die slaghuis nie. Wat is die verskil? Ja nee, die editorial, ek vat ook wel liewer sy ribbetjie, ek raak nie aan daai goed nie hoor. Ja, Chris Watkins, dis die mense wat nie weet nie, hulle sit daar in hulle flats in Hilbury of in Sunnyside en dan praat hulle oor leeu's en oor beeste en sulke goed. Hulle was fokke nog nooit op 'n plaas gewees nie. Eers maar nou raak ek so ver agter. Okay, Dot sê, ons doen nie meer springhaansjag nie. Ek verstaan nie mooi wat die storie daar is nie. Maar ek dink die springhaase is besig om uit te sterf, as jy my vra. Want toe ek my grond gekoop het, het ek baie keer in die aande, hier op my grasperk, het ek springhase gesien. Ek kan nie onthou wanneer jaar laas het ek 'n springhaas gesien nie, en ek beloof jou, ons jag hulle nie, en skiet hulle nie. Daai honde wat jy van praat is die Anatolian skaaphonde. Karen, dis die Anatolians. Okay, daar sê David dit ook nou. Hy het Anatoliese herdershonde tussen sy beeste om die jakkalse en luiperd weg te hou. Esther, jy moet verstaan wat ek sê. Ek weet daar's goeie jong manne, maar hulle is nie wyd gesaai nie, hulle is eil gesaai. Man, niemand het vir jou gesê jy moet moslim word nie, boerseun. Bly by jou geloof. Bly jy net by joune en los die ander ouens sinne uit. Okay, Alwyn, jou oupa was 'n bil. Okay, Kobus sê daar's nog baie springhase by Jansonville. Ja, Malcolm, jy's reg in dit wat jy daar sê hoor. Okay, julle het nou genoeg gedrink. Kom ons praat 'n bietjie net oor, ek kan net weer 'n keer met julle praat oor die paneelkleur, laat hom klaarmaak, ons is al by 1 uur en 40 minute. Ek dink net, julle moet baie mooi gaan doen julle navorsing en vind uit. Die aanslag op ons paneelkleur was baie mooi beplan hoor. Dit het nie net gehappen nie. Hulle het ons gevoer met daai fucking fluoried, met 'n doel. En die eerste slagoffer, as jou paneelkleur ingee en verswak, is jou spiritual connection. Ek het nou al baie met julle gepraat oor die verskil tussen spirituality en geloof. Daai spiritual connection word amper exclusively gedryf deur die paneelkleur. So, gaan vind uit, gaan lees, gaan doen jou navorsing en doen die dinge om daai ding gesond te kry en sterk te kry. Dis
moer belangrik. En dan sê ek weer, as jy jou spirituality uitgesort het, en die Heilige Gees is in jou, hy gaan jou lei by die potholes verby. Jy het nie 'n tolk nodig om met God te praat nie, jy doen dit reguit self. En that's it. En ek wil net weer 'n keer sê, moet asseblief nie die waarde van jou pineelklier onderskat nie. Moenie dit doen nie. Dit sal fatal wees. Spiritually fatal vir jou. Hoor wat hy Roseanne gesê hoor. Wat is die verskil tussen 'n mens en 'n messenger? 'n Mens kan sy mind change, 'n messenger kan nie. Onthou dit. Dit is die belangrike ding daai. David Hansen sê, two-step is 'n groot probleem. Ja, Dewald Pretorius, dit wat jy daar sê, gaan ek op die skerm sit. Ek vertel dit nog altyd. Boere was nog nooit afhanklik van nommers nie. Nog nooit nie. Daarom sê, kyk, hierdie ding wat ek nou sien van ou Isak, vandag sy gekak en kerm oor horlosie stories en daai tipe van goed. My informasie is, dat daai boerelegioen is besig om uitmekaar uit te donder hoor, teen 'n moerse spoed, moer hy uitmekaar uit. En ek het dit al hoeveel keer gesê op my programme. As jy daai spiritual connection van jou reg het, dan gaan jy hierdie bende so sit en kyk en dan gaan jy agterkom, wow, wag so, fucking bietjie. Hierdie is nie my damse gaanse nie. En jy gaan wegloop. As die boer sy geestelikheid weer herstel en regmaak, gaan die bendes 'n natuurlike dood sterf. Hulle gaan nie 'n natuurlike dood sterf nie, hulle gaan vrek van die honger, want die mense gaan wegloop. En daai bendeleiers gaan hulle greep oor jou verloor. Ek moet hierdie prentjie weer deel, want hy spreek boekdele. Julle sal my verskoon as ek hom nou te veel wys, maar ek kan nie anders nie, want dit is so belangrik en so vital. Hier is die begin, manne. Dis die begin. No two ways about it. Daar's hy. Net daar. Dis waar jy moet begin. Kry daai uitgesort en kry vrede in jou hart oor dit. Want jy, boer, wat ek nou mee praat. Hier is jou volgende move. Dis jou volgende move. En as elkeen van julle dit doen, kan julle dink, hoe sterk gaan die boertribe dan wees? Imagine dit. Weet ek nou nie hoekom wil die ding nou nie lei nie, hy sukkel nou om te lei so asof daar nou weer forces is wat nou weer ander fucking planne hier het. Wyk Satan. So word hy ou getempteer. Maar jy moet nooit
toegee, oorgee aan die temptasie nie. Daar is hy. Karen, as jy nie wil hê die mure moet in jou botter inkom, jy moet jy margarine koop. Die mure eet nie margarine nie, hoor. Ja, Werner, ek praat baie oor die pineal gland. Ek het nou maar 'n bietjie geïnvesteer in myne, soos ek al voorheen gewys het. Die ander aand het ek hom ons opgesit terwyl jy gekyk het. Hierdie prentjie afhaal. Moenie hierdie prentjie laat uit julle koppe uitgaan, die boere. Dis jou volg. Jy begin daar, en dan gaan jy hiernatoe. Die crazy ding van hierdie goed is dit word bemark as skoonheidsterapie vir die vrouens. Vir fyn plooitjies in die oë en sulke dinge. Maar ek het 'n dokument gekry by iemand van 'n elektrotechnische ingenieur en dokterding waar hy goed getoets het op studente by hulle universiteit. En hierdie elektrotechnische ingenieur, hy het apparaat gemaak waarmee hy die frekwensies in die mense se liggame gemeet het en in die verskillende organe. En na ek daai gelees het, toe besef ek my fok man, die goed is mos nou nie verplooi nie. Maar nou ja. Ons het lekker gevlieg vanaand. Dink dit was 'n goeie vlug. Ek hoop julle het ietsie geleer. Ek hoop julle kry waarde uit hierdie goed uit wat ek doen, hoor. Ek hoop julle kry waarde uit dit wat ek doen, want op die einde van die dag wil ek nie net sit en julle tyd mors nie. Maar nou ja. Dit was 'n lekker flight. Kaptein sê, sulke tyd, strap vas. Dinge is naby. Die meisies kom om, maak seker almal van julle is gemaklik en veilig en goed versorg en al lê nie los dingetjies rond wat mense kan seermaak nie. En ja. Julle moet regtig kennis neem van die waarde van daardie pineal gland. Julle moet kennis neem daarvan. Nou ja, boere, daar gaat hy. Hoorie man,